Wanneer u ook al u tiende terugbring, ondersteun u God se predikante dwars deur die wêreld. Een so predikant is leraar Drayani van die Suid-Malagiese Konferensie. Terwyl leraar Drayani reis om kerklidmate te besoek, kom hy by 'n groot stomp wat die pad blokkeer. Terwyl hy van sy motorfiets afklim, omring 5 rowers hom en eis alles wat hy het. Ten spyte van die verduideliking dat hy 'n Sewendag Adventiste predikant is, weier hulle om hom te laat gaan. Toe, om een of ander rede, neem die predikant die naam van 'n verlangste kerklidmaat. Tot sy verbasing tree een van die rowers tussen beide en sê: "Los hom uit, daardie man het een keer my lewe gered toe ek gesteek was." Die rowers het toegegee en nadat die predikant 'n paar Bybelverse met hulle gedeel het, het hulle beloof om hom vir die res van sy reis te beskerm. 'n Tydjie later het 'n nuwe bekeerling wat gereed was om gedoop te word, homself geïdentifiseer as een van die rowers. U tiende en belofte offergawes ondersteun byna 34.000 mense soos leraar Drayani rondom die wêreld. Baie van hulle stel hulle lewens in gevaar om die evangelie te versprei. Deur hulle werk het baie, insluitend voormalige rowers, die kans om van Jesus te hoor. Terwyl ons ons tiendes en belofte offergawes terugbring, laat ons altyd ons begeertes laaste stel en God eerste.